Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Lig in die Winter. Ons is besig om einde se kant toe te stap met hierdie Julie reeks. Vandag se gesprek is die krag van genoeg. Dis die 17de voorlesing. Die teks vandag kom uit Eksodus 16 vers 18. Toe die Israeliete dit meet, het die wat baie opgetel het, nie te veel gehad nie. Die wat min opgetel het, nie te min gehad nie. In die woestyn leer Israel 'n lewensbelangrike les. God maak die lewensreise vir ons draaglik. God fokus nie net op die eindbestemming nie. Die opdrag was duidelik: neem net genoeg vir vandag, moenie opgaar vir al die wat asse van die lewe nie. Ons probleem is egter dat die vrees vir môre ons gryplustig maak en laat ophoop, of ons uit moedeloosheid passief laat terugsit. Ons wil bitter graag self in beheer wees. God se ritme van daaglikse brood is egter nie 'n beperking nie, maar 'n totale bevryding van hierdie uitputtende illusie van beheer. Dit dwing ons telkens terug na 'n posisie van absolute afhanklikheid. Dit is presies hier waar die oorgang plaasvind. Wanneer ons die krampagtige behoefte aan beheer uiteindelik los, dan kom daar vrede in ons gemoed. Want daardie diep, ware rus waarna elkeen van ons smag, begin eers wanneer jy jou vrese neerlê en werklik vertrou. God sal vandag vir jou genoeg gee. Ek nooi jou uit om te kyk na die Bybelstudie tekste in die geskrewe gedeelte. Maar as jy nie daarvoor tyd het nie, kyk dan net bietjie na die vraag: waar in jou lewe probeer jy om manna vir môre op te gaar, eerder as om vandag se genade te ontvang? Ek bid graag vir jou. Here, leer my om te vertrou vir vandag se brood. Breek my vrees vir môre en leer my die rus van genoeg vir vandag. Amen. Tot môre. Mag jy 'n geseënde dag hê.